Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Romeine 8:35 tot daar by vers 39 sê: Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Ja, kom aan, jy ken dit. Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard. Hy sê ek is verseker, gaan hy aan in die volgende vers, dat geen dood of lewe of enigiets anders in die skepping ons sal kan skei van die liefde van God wat daar is in Christus Jesus, ons Here nie. Nou, ek weet nie van jou nie. Partykeer raak ek bang. Ons leef in 'n wêreld waar daar baie dinge gebeur en baie dinge my laat twyfel. Partykeer kry ek swaar. Partykeer doen ek sonde. Partykeer is daar mislukkings en vrese, baie keer my eie gedagtes wat maak asof dit in my hart kan voel asof ek ver van die Here is. Asof ek teen die ceiling bid en niemand hoor nie. Asof ek God verloor het en asof God nie te kry is nie. Maar hierdie vers sê dit baie mooi. Hy sê nie een van hierdie dinge wat ek en jy kan ervaar met ons sintuie, met ons hart en ons gees en ons siel, kan my en jou skei van die liefde van Jesus nie. Niks nie. Nie die duiwel nie, nie sonde nie, nie mense nie, nie omstandigheid nie, nie pyn of siektes, finansiële druk of vrees, verlies kan jou ooit skei van die liefde van die Here nie. Nie verwerping nie, nie kritiek, nie alleenheid nie, nie seer nie. En selfs wanneer jy val, selfs wanneer jy skuldig voel, trek God se liefde jou nader. Daar is geen mag, sigbaar of onsigbaar, wat sterker is as God se liefde nie. Wat God kan laat skei, anders te voel oor jou, anders te dink oor jou nie. So wanneer jy vandag swaar kry, onthou gou iets. God het jou nie verlaat nie. En wanneer jy val, staan op, want sy liefde verander nie. Wanneer jy twyfel, praat die waarheid oor jouself en sê, "Sjoe, ek is geliefd. Niks kan my skei van die liefde van die Here nie." Ek weet jy gaan vandag 'n klomp dinge deurgaan. Jy gaan 'n klomp dinge moet hanteer. Jy gaan 'n klomp dinge moet doen. Maar doen dit in die wete dat niks, niemand, geen omstandigheid, geen bose mag kan jou ooit skei van die liefde wat daar is vir jou in Christus Jesus. Here, dankie dat niks my kan skei van die liefde nie. Selfs wanneer ek swak is, is U getrou. Help my vandag om hierdie waarheid te kan besef.